Dit is Saterdag 24 Mei. Ek lees vir jou Romeine 11 vers 33 tot 36. Oor diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele. Hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nadat Paulus sy vraag gevra het, loof hy die Here in Romeine 11 vers 36. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Die woord amen aan die einde is 'n goedkeuring, 'n onderstreping en 'n bevestiging dat dit so is. Ondeurgrondelik voel vir my so asof die grootheid van God nie 'n bodem het nie. Jy kan grou en grou en grou en ontleed en verklaar, maar gaan nooit by die bodem uitkom nie. You'll never get to the bottom of this. Jy kan God se grootheid soek, dit selfs probeer Google, maar jy gaan nooit die finale afgegrensde antwoord kry nie. Want jy gaan net aanhou om nog meer en meer oor hom te ontdek. Dit vat geloof om oor te gee aan die onmeetbare, onverklaarbare God. Om al meer en meer te weet en wetenskaplik te kan verduidelik, en hoe meer jy weet en hoe meer jy van die wêreld uitvind te besef, hoe min jy regtig van God se grootheid weet. Om eintlik maar net weer by die punt uit te kom dat jy besef dat God nog groter is as wat jy dink. God is die skepper van die wêreld. God is ons versorger en vriend, die almagtige, die alomteenwoordige God wat ons in genade kies en onvoorwaardelik liefhet. God kom wys vir ons deur Jesus hoe God se koningskap op aarde lyk. God is steeds betrokke in mense se lewens en in God se skepping deur die werking van sy Heilige Gees. Kom ons bid saam. Ek staan vanoggend op met God se krag wat my rig, God se mag wat my vashou, God se hand wat my bewaar en God se wysheid wat my lei. Wees van vanoggend tot vanaand oor Here by my en in my. Christus wees agter my en voor my. Christus wees langs my en rondom my. Christus wees bo my en onder my. Christus wees by my in die uur van stilte en storm. Praat met my deur die mond van 'n vriend en deur die oë van 'n vreemdeling. Amen. Geseënde naweek vir jou verder.